een plek met zo'n so padstaal voor IJzerfontein. Ik zag jullie een paar fotootjes daar wijs op. Ons is een pad daar na Port Owen toe, te stop ons gauw even koffiekie. Nou is hier een kombier en ons neem gauw weer een video vir julle op. Het is nou die vierde een van die maand en ons praat nog steeds oor padstalle. Ons lees hier een prachtige gedeelte in Psalm 23, die Heer is my herder. Hy kom niks kort nie, ons het daar gesels en dat hy laat my in groen by velde rus. Hy waters, hy bring my by waters waar daar vrede is en hy geef my nuwe krag. Ek en Wendy vanoggend hier sit en ons drink koffie, ek sal vir 'n bietjie foto's wys ook daar. Kom daar so rustigheid oor ons en ons word so gevul met dankbaarheid vir wat die Here vir ons doen. Die geleenthede wat hy vir ons gee, selfs al gaan dit moeilik met ons, is daar die vrede wat die Here vir ons gee. Nou hierdie plek hier wat ons hier beleef, langs die padstal is hierdie kampdiere, voels, hier is mense hier. En ek sien niemand wat kwaai en bekleierig hier is nie. Almal is vriendelik. Dit is so asof die dieren een ander soort van vrede in die mens hart bring as jy so tussen hulle is. En wel in hokke natuurlijk, nie baie van die hokke nie. Maar het is goed om so langs die pad net te stop en net so ook te kan erken dat hier is een plek waar daar vrede is. Die wonderlijke ding van die Here wat ons herder is, is hy bring vrede in ons leven. Ja, ons het storms, dat gaan maar partykie rof, maar hy stel ons in staat om in die storm die vrede te kan beleef. En dit is eigenlijk wat wonderlik is. Ons die volgende bykie daar by die tafel sit en net die koffiekie drink en ons skoontjie eet. Mense, ek weet nie hoe kon jy so baie eet as jy by die padstal kom nie. Ervaar ons die rustigheid, die vrede wat die Heer ons bring vroeg in die oggend. Daar is wel uitdagings om môre voor lê en ons onthou van wat gister gebeur het, maar op hierdie oomblik, hierdie hier en nou, is daar vrede in ons hart omdat die Heer ons herder is. As die Heer nie jou herder is nie, is dit moeilik om vrede te vind, want is hy wat eindelijk vrede in ons hart te bring. Mag jy die teenwoordigheid van die Here so beleef. Ek weet nie wat jou uitdagings is nie. Mag jy in hierdie dag, in hierdie aand, as jy luister na die weer die vrede van die Here ervaar, geniet om alles rondom jou, geniet het. Sien die goedheid van die Here raak. Vriende, ons is gesond. Ons het nog kos in die huis, ons kan vanaand slaap in 'n warm bed. Ons het nog van mekaar, ons vriende. En as ek alleen is, kan ek iemand bel. Wat is die voorsiening van die Here? En ons dank hom daarvoor. Kom ons bid net saam. Hieraan bid ons nie vir die seëninge wat hy elke dag ons gee nie. Help ons om dit te tel, een vir een. Dankie vir die voorreg om te weet, Here, die donker goed trek ons nie. Ons lewe in die lig. Jy lei ons na plek waar daar vrede is en waar daar rus is. Jy kom verkoop ons siel, soos ons al kyk het na die vorige sessies wat ons gehad het. Daarom bring ons hulde aan u vir daar die kalmte wat in ons lewe bring. As daar vanavond iemand onrustig is, bring asseblief daar die kalmte. Help ons om dit raak te sien, Here, wat jy elke dag ons gee. En help ons dat ons gesprek is, ek wens so in u. Amen, amen. Hier is seën vir julle. En dis nou die vierde een. Ons gaan dalk nog 15 insluit daar in Maart maand in. As ons nou bietjie daar by Dassiesfontein gaan kyk. Maar hier is so padstal op pad lange baan toe. Hier op die Weskuspad. En mense ry baie keer hier verby, hulle kort leeuws ook hier, so vir die bietjie foto's wys van die standtoeltjies wat hulle hier, maar hulle praat van leeuws, ons gaan nog wel die leeuws kom besoek hier nie. Maar hier is baie kinders hier, hier kan die diere kos gee, hier kan plante koop hier, en natuurlijk die voels wat hier is, hier is haase, en soos vir hulle gewys het, daar is ook so, een varkie of twee ook hier. Eindelijk een baie rustige plek, om net so kom stop, om net die vrede van die Here te kan beleef. Onthou net, die Here lei ons daar plekke waar daar vrede is, as daar onvrede in jou hart is, gaan ontdek waarom die onvrede daar is, nie so sien, is wanneer ons nie die Here toelaat om ons herder te wees. Die Here seën vir jou tot volgende keer weer, wees veilig, en onthou, wees lief vir die Here, want hy is baie lief vir jou. Tot ziens.